Ons gaan vanoggend lees uit Eksodus 16. Voordat ons dit lees, wil ek net vir so 'n bietjie agtergrond gee wat 'n mens help om die groter konteks te verstaan. Die Israeliete was vir ongeveer 400 jaar in Egipte. Aanvanklik was hulle daar as die welkome familie van die gerespekteerde Josef, wat deur die farao aangestel is as onderkoning en wat baie goed gedoen het in Egipte. So die Israeliete as Josef se familie was baie welkom in Egipte aanvanklik. Maar na 'n klompie jare was hulle nie meer so welkom nie. En toe het die farao hulle begin onderdruk en hulle uiteindelik as slawe gebruik vir al sy bouprojekte. Die Here God het hulle noodroepe gehoor en gesien hoe swaar hulle kry in Egipte en hy het deur 10 wonderplaa vir hulle bevry. En nou op hierdie stadium is hulle op pad na die beloofde land toe. Dit was so 'n bietjie meer as 'n maand sedat hulle uit Egipte weggetrek het. Hulle is in die woestyn. Die padkos het opgeraak en die vrees het al hoe groter geword dat hulle daar in die woestyn van honger en dors sou sterf. Dit is waar hulle op hierdie stadium is, waar ons hulle raak lees in Eksodus 16. Wat ons ook moet sien is dat daar in hierdie verhaal 'n klein storie en 'n groot storie is. Die klein storie is die volk se storie van hulle woestyntrek. Die groot storie is dat God met hulle op pad is na 'n nuwe toekoms wat hy vir hulle wil gee. God wil hulle gebruik om sy seën aan die hele wêreld te bring. By hulle sou ander volke leer van die ware God, van liefde en genade. Uit hulle sou Jesus uiteindelik gebore word as die verlosser van die wêreld. Dit is God se groot storie. En die volk se klein storieetjie in die woestyn pas nou baie mooi in by God se groter verhaal. En ek dink dit is ook so met elkeen van ons. Ons het elkeen 'n lewensverhaal, 'n klein storieetjie wat elke dag in hierdie wêreld afspeel. Maar God het 'n groot plan, 'n groot verhaal waarby ons elkeen se klein verhaaltjies baie mooi inpas. So let op die groot verhaal en die klein verhaaltjie in die gedeelte wat ons lees. Eksodus 16 van vers 1 af. Die Israeliete het van Elim af weggetrek en die hele volksvergadering van die Israeliete het in die Sinwoestyn aangekom wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15de dag van die tweede maand nadat hulle uit Egipte uitgetrek het. Die hele volksvergadering van die Israeliete het teen Moses en Aaron gemor in die woestyn. Die Israeliete het vir hulle gesê, as ons maar deur die hand van die Here in Egipteland gesterf het, toe ons by die vleispotte gesit en ons versadig geëet het aan die brood. Maar julle het ons na hierdie woestyn uitgelei om hierdie hele gemeenskap van honger te laat sterf. Die Here het vir Moses gesê, kyk, ek gaan vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan met die volk uitgaan en genoeg vir elke dag by mekaar maak, sodat ek hulle kan toets of hulle my wet sal volg of nie. Op die 6de dag moet hulle voorberei wat hulle inbring. Dit moet dan 2 maal soveel wees as wat hulle daagliks by mekaar maak. Moses en Aaron het vir al die Israeliete gesê, vanaand sal julle weet dat dit die Here is wat julle uit Egipteland uitgelei het, en môreoggend sal julle die heerlikheid van die Here beleef, omdat hy julle gemor teen die Here verhoor het. Wees ons dat julle teen ons mor. Ja, het Moses bygevoeg,
wanneer die Here vir julle vleis in die aand gee om te eet en brood in die oggend om julle versadig te eet, omdat die Here julle gemor gehoor het wat julle teen hom gerig het. Wie is ons? Dit is nie teen ons wat julle gemor het nie, maar teen die Here. Moses sê toe vir Aaron, sê vir die hele volksvergadering van die Israeliete, kom nader voor die Here, want hy het julle gemor gehoor. Net nadat Aaron met die hele volksvergadering van die Israeliete gepraat het, het hulle in die rigting van die woestyn gedraai en kyk, die heerlikheid van die Here het in 'n wolk verskyn. Die Here sê toe vir Moses, ek het die gemor van die Israeliete gehoor, praat met hulle en sê, laatmiddag sal julle vleis eet, en in die oggend sal julle versadig wees van brood. Dan sal julle weet dat ek, die Here, julle God is. In die aand het kwartels oorgekom en die kamp bedek, en in die oggend was daar 'n laag dou rondom die kamp. Toe die dou laag verdamp, kyk, toe is daar op die oppervlakte van die woestyn iets wat fyn en skilveragtig is, so fyn soos ysryp op die grond. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar, wat is dit? Want hulle het nie geweet wat dit was nie. Moses sê toe vir hulle, dit is die brood wat die Here vir julle gegee het om te eet. Dit is die opdrag wat die Here gegee het. Elkeen van julle moet soveel by mekaar maak as wat die aantal persone by julle kan eet. 'n Omer per kop. Nou, 'n omer was 'n maat wat so net bietjie meer as 2 liter was. Dan moet elkeen van julle dit neem vir wie in sy tent is. Die Israeliete het toe so gemaak. Hulle het by mekaar gemaak. Die een baie en die ander min. Toe hulle dit met 'n omer meet, het die wat baie opgetel het nie te veel gehad nie, en die wat min opgetel het nie te min gehad nie. Wat elkeen nodig gehad het om te eet, het hulle by mekaar gemaak. Moses sê toe vir hulle, niemand moet daarvan oorhou tot die oggend nie. Maar hulle het nie na Moses geluister nie. Party het daarvan oorgehou tot die volgende oggend, maar dit was vol maaiers en het gestink. Moses was woedend vir hulle. Hulle het dit elke oggend by mekaar gemaak, elkeen soveel as wat hy kon eet, maar as die son warm word, het dit weggesmelt. Op die 6de dag het hulle 2 keer soveel brood by mekaar gemaak, 2 omer vir elkeen. Al die leiers van die volksvergadering het gekom en dit vir Moses vertel. Hy sê toe vir hulle, dit is wat die Here gesê het, môre is dit 'n buitengewone sabbat, 'n heilige sabbat tot eer van die Here. Wat julle wil bak, moet julle bak, en wat julle wil kook, moet julle kook. Alles wat te veel is, moet julle veilig bære tot die oggend. Hulle het dit weggesit tot die oggend soos Moses beveel het. Dit het nie gestink nie, en daar was nie maaiers in nie. Moses het gesê, eet dit vandag, want vandag is 'n sabbat ter ere van die Here. Vandag sal julle dit nie in die veld kry nie. Vir 6 dae moet julle dit by mekaar maak, maar op die 7de dag, op 'n sabbat, sal daar nie wees nie. Vriende, hierdie glasie water, nê? Is hy nou half vol of half leeg? Daar was 'n ou wat navorsing gedoen het, 'n ruk terug, 'n skrywer, navorser, sy naam is Stephen Covey. Miskien het julle al van hom gehoor. Stephen Covey het navorsing gedoen oor die uitstaande lewensgewoontes van wêreldleiers, van mense wat baie bereik het in die wêreld. En hy het 7 lewensgewoontes vasgestel. Nou, onder andere in Covey skryf hy in sy boek oor 'n belangrike ding wat ek nogal dink ek ook in die lewe al raak gesien het. Hy skryf dat daar 2 soorte mense is. Die wat leef met 'n mentality of scarcity
en die wat leef met 'n mentality of abundance. Jou denke, sê Covey, fokus meestal op of skaarste of oorvloed. As jy nou iemand is wat 'n mentality of scarcity het, sal jy sê, die water is min, ja, hy is half leeg, ons moet nou nie te veel drink van hom nie, want hy is min oor. Nee, hy is half leeg. As jy 'n mentality of abundance het, gaan jy sê, kyk, daar is nog 'n hele halwe glas water oor, wat ons kan gebruik. Mentality of scarcity, mentality of abundance, ek het dit baie in my lewe gesien. Kry nou die dag te doen met 'n besigheidsman, hy moan, hy kla, hy sê, sy besigheid is nou tot nie, nou is hy in sy kanon in, en hy moan. Hy sê, maar hoorie, laat ek julle vertel, ek het 'n goeie kontak van 'n groothandel wynhandelaar. Hy sê, daai ouens verkoop wyn vir halfprys. Hy sê, man, as ek daar kom, koop ek sommer 10 of 20 kaste. Nee? Hy moan oor hoe sleg het gaan. Mentality of scarcity. Maar net die volgende oomblik koop hy sommer 10 of 20 kaste wyn. Jy kry mos mense wat uit gewoonte kla. Nee. Professionele klaars. Ouens wat die glas altyd half leeg sien. Daar's altyd 'n tekort. Nou die Israeliete in die woestyn was professionele mouners. Hulle het gekla. Nou was die lewe in die woestyn natuurlik glad nie vir hulle maklik of lekker nie. Dit moet ons ook weet. Dit was moeilik. Dit was sleg vir hulle. Maar eintlik is hulle soos mense wat met 'n wit brood onder die arm kla. Jy weet mos wat dit beteken, hè, om met 'n wit brood onder die arm te loop en kla. Hulle was so. Hulle kla oor hoe swaar hulle kry. Terwyl God besig is om eintlik 'n wonderlike ding in hulle lewe te doen. God is besig om hulle te verlos. Hy het vir hulle vryheid gegee van slawerny. Hy het hulle uit Egipte land uitgelei. Hy is besig om hulle te lei na 'n nuwe land, 'n nuwe toekoms wat voor hulle lê. En in plaas daarvan dat hulle uitsien na die nuwe mooi toekoms saam met die Here, verlang hulle terug na slawerny in Egipte. Sê hulle sou nou liewer wou slawe wees wat met vol magies doodgaan, as wat hulle nou mense is wat vry is, maar in die woestyn sterf van honger. Hulle het vergeet met wie hulle te doen het. Hulle het vergeet wat God al alles vir hulle gedoen het. 'N bietjie vergeet dat God die een is wat die see voor hulle oopgekloof het om hulle te red van die Egiptiese soldate. Vergeet dat hy die een is wat water uit 'n rots kan laat vloei, wat brak water drinkbaar kan maak. Een wat as die slange jou pik, dan kan hy, het hy die mag om jou te genees. In plaas daarvan om hierdie wonderlike God van wonders te vertrou, wantrou hulle hom. Hulle moan van die môre tot die aand. En Moses waarskei hulle. Hy sê vir hulle, julle weet nie met wat julle te doen hierso nie. Julle dink nou julle is in opstand teen my en Aaron. Is nie teen ons wat julle in opstand is nie. Julle is teen God in opstand. Gewoonte klaars. Die nuutste klagte is oor kos. Nou moet ons ook verstaan, dis nie 'n onnodige klagte nie, hoor. As jy in 'n woestyn is en daar's nie kos nie, dan het jy rede om te kla. Dis nie onnodig nie. Die grootste vrees van die mense van daai tyd en daai wêreld was om van honger en dors in die woestyn te sterf. En hier sit nou besig om met hulle te gebeur. So, dis nie 'n onnodige of 'n ongegronde klagte nie. Jy sien, kla is oukei.
Klaas is heeltemal okay. Daar's in die Bybel baie klaagliedere geskryf. Daar's 'n hele boek vol klaagliedere. Die meeste van die psalms is klaagpsalms. So, dis goed om te kla by God. Maar hierdie volk se kla is nie 'n goeie kla nie, dis 'n slegte kla. Want kyk, jy kry goeie kla en jy kry slegte kla. Goeie kla is om jou hart eerlik voor die Here uit te stort en te sê hoe jy voel. Dis alraai, dis reg. Maar slegte kla is wat nou hier gebeur. En die Bybel noem dit 'n spesifieke naam. En daai naam volgens die 2020 vertaling is mor. Die ou 53 vertaling het gepraat van murmureer. Die Engels vertaal dit as murmur, 'n onderlangse gebrom. Die 1983 vertaling skryf van die volk het hulle verset. Nou die Hebreëse woordjie wat die teks hier gebruik is die woordjie leen. Leen. En dit beteken iets soos 'n steeksdonkie wat vassteek en nie vorentoe of agtertoe wil nie. Hier staan ek nou. Dit is soos 'n kind wat 'n tantrum gooi. 'n Tantrum is mos nou 'n vloermoer. Hè? Daai besigheid wat die kind so op die vloer draai. Of soos 'n tiener wat die kamer se deur toetklap en nie wil uitkom nie. Nooit weer wil sy uitkom nie. Dit is leen. So volgende keer as die tiener so maak en sê, moenie worry nie, sy leen net so bietjie. Sy sal later weer regkom. Daardie vassteek en weier om te beweeg, is die woordjie wat hier gebruik word in die Hebreëus. Leen. Nou, een teoloog skryf daaroor, vir ons is dit nou bietjie snaakse rag en komies, maar een teoloog skryf nogal hieroor en dan sê hy, dit is nie so snaaks of onskuldig soos wat ons dink nie. Hierdie leen, hierdie mor, is eintlik baie sleg. Hy sê mor is om God te wantrou. Dis om teen God in opstand te wees. Dis om te vergeet van sy goedheid en om ondankbaar te wees oor die goeie wat jy reeds by hom ontvang het. Hy sê mor is om God te beskuldig en om ander mense te blameer vir jou omstandighede. Hy sê mor is ook om te oordryf, om alles erger voor te stel as wat dit regtig is. In die sielkunde is daar 'n begrip daarvoor, die begrip katastrofeer. Jy skets die ding dit so sleg en so erg. Dis 'n katastrofe. Jy skets die donkerste prentjie moontlik. Dit is hierdie woord, mor. Dan sê Moses vir hulle, julle moet oppas, julle is besig om te mor. Israel se mor is 'n mor met die witbrood onder die arm. En Moses was al moeg vir hulle. Op 'n stadium het Moses vir God gesê, ek sien nie meer kans vir die klomp mense nie. Dit is u mense, vat hulle en maak met hulle wat u wil. En toe het God hulle gevat en met hulle gemaak wat hy wil. Hy het hulle gekies as sy volk, waardeur hy die hele mensdom sou seën. God het hulle daar uit die steengroewe van Egipte gaan uithaal. En hy het vir hulle 'n mooi toekoms geskep. 'n Mooi vrugbare nuwe land, 'n groot nageslag, 'n sterk nuwe volk, 'n volk waardeur God sy verlossende seën en genade na die hele wêreld sou stuur. God se plan was om hulle so uitermate te seën dat hulle vir die hele mensdom tot seën kan wees. Maar hulle was op hierdie stadium nog nie gereed hiervoor nie. God moes hulle eers opvoed en vorm en voorberei vir hierdie groot
toekomsideaal. God moes hulle klein verhaaltjie eers vorm sodat hy kan inpas by sy groot verhaal. Op pad na hierdie nuwe mooi toekoms moes hulle eers deur die groot woestyn trek. En dit sou normaalweg sê die ouens dalk net 'n paar maande gevat het as hulle 'n shortcut gevat het. Maar toe word hierdie paar maande 40 jaar. God het 40 jaar nodig om hulle te leer wat dit is om hom te ken. God het 40 jaar nodig om hulle mor uit hulle uit te haal. Dit neem God 40 jaar om hierdie klomp ongemanierde, morrende slawe sy kinders te maak. God gebruik hierdie 40 jaar om Israel se klein verhaaltjie te laat inpas in sy groot verhaal met die wêreld. So die woestyn was Israel se skool waar hulle hierdie twee groot dinge moes leer. Hulle moes leer om God te vertrou en hulle moes leer om God gehoorsaam te wees. Eers as hulle geleer het wat dit beteken om God te vertrou en eers as hulle geleer het wat dit beteken om aan God gehoorsaam te wees, sal hulle gereed wees en in staat wees om God se genade seën na die hele wêreld toe te neem. Die woestyn was God se skool vir Israel. Nou, hoe sou 'n skooldag vir Israel in die woestyn kon wees? Hulle raak honger. Met 'n skok ontdek hulle, die kos is op. Daar's nie skoolbroodjies vir vandag nie. Hulle is bang en kwaad gelyk. Bang vir 'n hongerdood. Kwaad vir Moses en Aaron wat hulle uit Egipte uitgelok het met vals beloftes dat God vir hulle sal sorg. Waar is die God se sorg nou? Kyk waar sit ons. Ons kos is op. Ons is besig om te sterf. Binne 'n paar dae lê ons almal ons geraamtes op hierdie woestynsand. Ons moes nooit vir Moses en Aaron vertrou het nie. Dit lyk ook nie eintlik asof ons vir God kon vertrou het nie, want kyk waar is ons. Hoekom het julle ons nie in Egipte gelos nie? Ons sou eerder slawe gewees het met vol magies as hier vrye mense in hierdie uitgestrekte woestyn wat met ons geraamtes op die sand lê. Maar toe gee God vir hulle kos. God het mos geweet wat hulle nodig het. Letterlik reën die kos op hulle uit die hemel. Jy ken mos die uitdrukking, as dit pap reën moet jy skep. So laat die Here die kos op hulle reën en hy sê vir hulle skep. Toe hulle die oggend opstaan, toe is daar 'n fyn wit laag iets op die grond. Hulle vra vir mekaar in hulle ou taal Hebreeus. Hulle kyk hierdie goed, hulle vra vir mekaar: "Man, hoe?" Dit beteken: "Wat is dit? Man, hoe? Wat is dit?" En toe word dit sommer die naam vir die vreemde goed, manna, manu, wat is dit? Miskien as jy ook nie weet wat jou vrou of jou man die dag gemaak het en die bordkos kom voor jou, weet jy, dan kan jy ook dalk vra, manu, wat is dit? So kry hulle nou van hierdie manhoene. Moses sê vir hulle, dis brood, dit is die brood wat die Here vir julle gee. En teen die aand vlieg daar 'n reuse swerm kwartels oor die kamp en val dood in die kamp. Nog 'n wonderwerk, God gee brood en vleis. Presies dit waarna hulle terug verlang het Egipte toe, na die vleis en die brood in Egipte. Presies dit gee God vir hulle daar in die woestyn. Genoeg, oorvloed. Maar onthou nou,
hierdie is nie 'n koshuis nie. Die woestyn is nie 'n koshuis nie. Dit is God se skool. So dit gaan nie oor wat jy eet nie, dit gaan oor wat jy moet leer. En nou kom les 1. Les 1 is vertrou God. En dan sê God vir Moses om vir die volk te sê, julle moet nou mooi luister, julle mag net van hierdie man hoe optel vir vandag. Nie vir vandag en môre en oormôre nie, net vir vandag. Net genoeg vir julle gesin vir vandag. Vanaand moet die kos opgeëet wees. En dan kan julle lekker gaan slaap. Want julle vertrou mos nou vir God om môre weer môre se kos te gee of hoe. Vertrou God vir elke nuwe dag se daaglikse brood. Miskien is dit ook hoekom Jesus ons geleer het, gee ons vandag ons daaglikse brood, nie ons weeklikse of maandelikse of jaarlikse brood vandag nie. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Daar leer God sy volk in die woestyn skool om te vertrou vir vandag se brood elke dag. Les 1, vertrou God. Les 2 gaan so saam met les 1. Les 2 is, wees gehoorsaam aan God, tot aan die fynste besonderhede. God sê vir hulle, julle mag elke oggend net genoeg manna optel vir een dag. En julle moet nou dit precies net so doen. Afgemeet, 1 omer, 2 liter per persoon. Moenie meer as dit by mekaar maak nie. Net genoeg vir een dag. Wees nou gehoorsaam aan God se reëling. Was hulle gehoorsaam? Party was nie. Party het 'n bietjie meer opgetel om skelmpies te bære vir môre, vir ingeval God nie môre se brood môre gaan gee nie. En toe raak het vrot, en het stink, en toe weet allemaal wie het skelmpies meer opgetel, uitgevang, en Moses is woedend. Maar God het nie opgehou voorsien nie, klokslag elke aand vleis, klokslag elke oggend vars brood. Daar was ook 'n les 3 in hierdie verhaal. Die les oor die Sabbat. Die dag voor die Sabbat, sê God, moet elkeen dubbeld optel. Genoeg vir môre se Sabbat ook. Genoeg sodat julle nie môre op die Sabbat hoef uit te gaan en te gaan kos soek nie. En eienaardig genoeg het die kos wat hulle dubbeld opgetel het, nie vrot geword nie. So leer God sy volk graad 1 vertroue en graad 1 gehoorsaamheid. Doen julle net wat God sê en vertrou God om te doen wat hy gesê het. Doen julle net wat God sê en vertrou hom om te doen wat hy gesê het. Wat het dit nou met ons te doen? Hierdie ou verhaal, antieke verhaal, wat het met ons te doen? Alles. Want dikwels, vriende, gebruik God ook woestyne en woestyntye in ons lewe om ons te leer wat ons moet leer. Ook om vir ons te leer wat dit beteken om God te vertrou vir elke dag. En wat dit beteken om God elke dag te gehoorsaam. En ook om ons te leer wat sal gebeur as jy God nie gehoorsaam nie, as die manna en die vleis vrot word in jou lewe. Hierdie woestynskool van God was nooit maklik nie, maar dit was so nodig. Israel het dit letterlik brood nodig gehad
om te leer om God te vertrou en te gehoorsaam. Want so is hulle gevorm en voorberei om God se genade seën na die hele wêreld toe te bring. Die genade seën waarvan ek en jy vandag nog leef. En so is ons woestynskole ook nooit maklik nie. Maar uiters nodig. Ons het ook brood nodig om te leer om God te vertrou en te gehoorsaam, sodat ek en jy ook God se genade seën na die wêreld kan neem. Ek wil vir jou kans gee om net so 'n bietjie te dink oor jou eie lewe. Dink 'n bietjie aan die woestynskole waardeur God jou al gelei het. Kan jy dink aan 'n tyd toe jy in die woestyn was? Hoe was dit? Wat het jy geleer? Hoe is jy gevorm? Hoe het God jou in daardie tyd voorberei vir dit wat daarna op jou gewag het? Hoe het God jou klein lewensverhaal gevorm om in te pas by sy groot Godstorie? Hoe het jy geleer om God te vertrou en te gehoorsaam? Dag na dag na dag. Miskien moet jy bietjie by die huis verder daaroor gaan dink. Ag vriende, ons ken mos die woestyne van die lewe. Ons ken dit. Ons was al daar en ons is op pad na nog 'n paar toe. Glo dit maar. In God se skooltyd is daar nie baie pauses of vakansies nie. God se skooltyd is ook eers uit die dag as die groot klok gelui het en jy kan huis toe gaan. Tot dan is elke dag God se skooldag vir jou en met jou. En die woestynlesse is 'n baie baie belangrike deel van God se lesplan met ons lewens. Want daar leer ons God ken soos hy regtig is. En daar leer ons onsself ken soos ons regtig is. Dit is mos die ou sê ding wat jy mense soos 'n teesakkie. Dit is eers as jy in die kookwater beland dat jou ware karakter na vore kom. Dit is eers in die woestyn waar ons vir God en onsself leer ken soos ons regtig is. Die vraag is nie of ons in die woestyne beland nie. Die vraag is, hoe reageer ons wanneer ons daar is? Dis een belangrike les wat ek in my lewe geleer het. Ek het baie belangrike lesse geleer en die meeste vergeet al. Maar hierdie een belangrike les het ek in my lewe geleer. Jy kan nie altyd kies wat met jou gebeur nie. Maar jy kan altyd kies hoe jy daarop reageer. Hoe reageer ons wanneer ons in die woestyne beland? Jy kry mense wat soos ou Israel sommer dadelik in opstand kom en vassteek soos steeksdonkies en op een plek staan en mor. Hulle sien net die slegste raak. Hulle teken die donkerste prentjie. Die glas is altyd half leeg. En hulle oordryf en katastrofeer. Jy kry mense wat sommer dadelik begin om ander kwalik te neem en te blameer. Wat die vraag vra, wie se skuld is dit nou? Nou sê hulle, dis jou skuld of is ander mense se skuld? Of is omstandighede, of is die regering se skuld, of wat ook al. Uiteindelik wil daai mense maar net sê, dit is eintlik God se skuld, dat ek is waar ek is.
En dan kry jy mense wat alles stil verdra. Hulle mor net nie na buitenkant toe nie, hulle mor na binnenkant toe. Hulle krop alles op, onderdruk maar die woede en die hartseer, kners maar op die tanden, byt maar vas. Party mense leef in ontkenning. Hulle kyk weg. Hulle is in die woestyn, maar hulle kyk in die wolke en sê, waar is die woestyn? Hulle stap fluit deur die begrafplaas. Ander mense raak sommer gauw moedeloos. Gaan lê onder die druk en gooi handdoek in en laat dan nou maar Gods water oor Gods akker loop. En dan kry jy mense wat leef met 'n mentality of abundance. Mense wat 'n woestyn beleef as 'n groeityd, as 'n tyd om te leer en om sterker te word. Dis mense wat vra, hoe is God hierin betrokke? Wat wil hy my leer? Hoe wil hy my vorm? Mense wat woestyntye altyd sien as skooltyd, wat 'n woestynervaring beleef as groei en opleiding en voorbereiding vir iets beters en groters wat God vir my in gedagte het. Een ding is waar van elke woestyn. Daar leer ons God dieper ken. Trouwens, ek is seker daarvan, daar's kante van God wat jy op geen ander manier sal leer ken as in die woestyn nie. Jy kan God eintlik nie goed leer ken as die trooster as jy nie self al regtig gehuil het en hy jou getroos het nie. Jy kan God nie goed ken as die geneeser as jy nie self al fisies of emosioneel of geestelik siek was en hy jou genees het nie. Jy kan God nie goed ken as die versorger en die voorsiener as jy nie regtig al arm was en net op hom moes vertrou om jou in die lewe te hou nie. Jy kan God nie goed ken as die beskermer as jou lewe nie eers in lewensgevaar was en hy jou uit die klauwe van die dood uitgehaal het nie. Jy kan eintlik nie God se almag en krag goed ken voordat jy nie self so swak was dat hy jou moes dra nie. As jy nog in die woestyn was nie, dan was jy nog nie in God se skool nie. En ons het woestyne nodig om onsself te leer ken soos ons regtig is en om God te leer ken soos hy regtig is. Soos jy weer in 'n woestyn beland, sê net dankie Here vir hierdie geleentheid. Jou woestyn is waarskynlik nie maklik of lekker nie. Maar dit is God se skool wat jy baie nodig het. Nodig om te leer en te groei. Want in God se skool vorm hy jou en berei hy jou voor vir iets beters en groters wat vir jou wag. In jou woestynskool vorm God jou lewensverhaal om in te pas by sy groot Godstorie. Vertrou hom daarmee, want hy weet presies waarheen hy met my en met jou op pad is. Hy het geweet in hierdie 40 jaar woestyntyd dat hy met Israel op pad is na die beloofde land. Hy weet presies waarin hy met my en met jou op pad is. Vertrou hom daarmee. Amen. Here, dankie vir u woord. Dankie dat u met ons gepraat het. En help ons nou om die lewe te leef soos u ons leer. Om die leerskole van hierdie lewe nie lichtelik op te neem nie,
om nie net daar oor te sit en kla nie, maar om dit te verstaan vir wat dit is, as u skooltyd vir ons. En ons bid, Here, vir elke mens wat in die woestynskool is vandag. U ken ons elkeen. Miskien is daar mense wat vanoggend in hierdie gebou sit en dink, ja, ek is nou in 'n woestyn. En ek is lus om te mor en te kla, want dit is nie lekker nie. Maar Here, help ons om in u teenwoordigheid te leer wat ons moet leer. Vorm ons, sodat ons klein lewensverhale sal inpas by u groot lewensverhaal. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. Vriende, kom ons sluit af met hierdie lied, waar ons sing van die God wat op berge en dale en somme dwars deur die woestyne ook by ons is. Lied 509, ons sing die hele lied saam. Gaan uit met die sekerheid, God is bo ons om oor ons lewens te regeer. Hy is onder ons om ons te dra as ons val. Hy gaan voor ons uit om ons te lei op ons lewenspad. Hy is rondom ons om ons te beskerm. Hy is in ons om ons te leer hoe om te lewe. So vorm hy ons elke dag met sy genade, sy liefde en sy vrede. Amen.